Ashwin Willemse is 'n gewilde rugby kommentator. Een van die redes is natuurlik sy agtergrond as speler. Maar vir ons kuier vandag is dit gesinspret by Boogaloo Skate Park in Randburg. Ashwin, ek dink ek gaan baie hulp nodig het van jou. Ja, kyk, ek is reg, maar ek wil net sê, ek dink dit is belangrik. Ek vat geen verantwoordelikheid vir as daar iets fout gaan met Crystalia asseblief.